Ek beskou Moses as die grootste geestelike leier in die Ou Testament. Ek weet dit is subjektief, maar ek sê dit. Hoekom? Hy is die een wat God uitgekies het met die hand om met die Farao te gaan onderhandel, om die Israeliete te bevry uit Egipte uit. Nou, dit is 'n verskriklike rol, dis 'n verskriklike belangrike rol. Nou hierdie man, hierdie Moses as kind, is net vir 'n paar jaar deur sy eie ouers grootgemaak. En dan het hy nog 'n ernstige spraakgebrek ook. Dit sê nogal baie. Maar hy moet gaan praat met die Farao, hy moet gaan onderhandel met die Farao. En deur sy eie ouers grootgemaak vir 'n paar jaar voordat hy na die Egiptenaars toe gegaan het. Jy onthou die bissiemandjie en al daardie goed in die Moses verhaal. Nou vra ek vir myself die vraag, hoekom? Hoekom Moses as die belangrikste, grootste geestelike leier in die Ou Testament? Hoekom kies God hom? Doodgewoon omdat hy in hierdie liefdevolle omgewing sy waardes en sy karakter geleer het. Hierdie paar jaar by pa en ma in die huis. 'n liefdesnes. Dit is wat ek 'n huis noem, 'n liefdesnes. En dit het hom emosioneel veilig gemaak en geestelik sterk gemaak.